Luister, Braak, geef 5 secondes, dan staan ik je kop voor 6. Hier is mijn gunsteling deel. Ben je niet awake, of ben je niet? Ek jammer. Okay. Jy kan jou musiek so hard luister as wat jy wil. Hy was blykbaar nie te mal oor Jode nie, maar hy het geweet hoe my entrance te maak. Luister meneer, ek het nie geld nie. Jy kan my beursie vat. Los net my lisensie, asseblief. Lyk ek soos 'n rower vir jou? Jy het my aangerand. Jy het my met 'n cricketbat aangeval. Ek wou jou net skrik maak. Wel, jy het dit. Is daar nog van julle? Hoe het julle hier ingekom? Nee, dis net ek. O, en my suster se dogter wat soort van my partner is. Wel, meer soos my silent partner. Jou suster is 'n dogter. Moet jy 'n tik op altyd alles so ver vat? Wat? Ek sien 'n tik op nie. Kyk, wat ook al, ek gee nie om wat jy in jou vrye tyd doen nie, maar jy kan nie hier kom plak nie. Plak? Ek woon nie, dis my plek. Jy 2 minute. Okay, wag. Wow, meneer. Wow. Ek beloof. Ek het die plek gekoop. Wag. Is jy regtig nie 'n rower nie? Was jy al beroof? Ja. Toevallig vanoggend. Nou dra die rowers wat jy ken hulle company naam op hulle bors? Ha? Thundercat Security Solutions. Security and Solutions. Maar ook Security Solutions. Is jy regtig vanoggend beroof? Ja, deur die Reënboognasie. Ja, ek was 'n bietjie uitstuurig. Ek het net 'n paar highlights gemis. Johannes Bibo. Maar my vriende noem my Hansie vakansie. Want as jy van jou werk hou, is elke dag vakansie. Bertie Heinz.